Welkom by ons verkenning van die makro-omgewing en die potensiële bedreigings daarvan vir besighede. Ons sal delf in hoe eksterne faktore soos politieke, ekonomiese en sosio-kulturele elemente sakebedrywighede en strategieë kan beïnvloed. Politieke onstabiliteit, soos in Zimbabwe, hou beduidende risiko's vir besighede in deur onsekerheid te skep. Boonop kan sterk nasionalistiese sentimente buitelandse maatskappye verhinder om effektief in internasionale markte mee te ding, wat hul groeigeleenthede beperk. Ekonomiese afswaaie, soos resessies, verminder verbruikersbesteding, veral aan luukse items, wat besighede raak wat afhanklik is van diskresionêre besteding. Inflasie en hoë rentekoerse daag maatskappye verder uit deur koste te verhoog en beleggingsvermoëns te beperk. Kulturele weerstand teen veranderinge in houdings en norme kan besighede uitdaag en vereis dat hulle vinnig aanpas. Vinnige tegnologiese vooruitgang vereis ook voortdurende innovasie om te verhoed dat produkte en prosesse verouderd raak. Die styging in internettegnologieë verhoog kuberveiligheidsrisiko's, wat datasekuriteit en verbruikersvertroue bedreig. Omgewingskwessies, soos klimaatsverandering, kan voorsieningskettings ontwrig, veral in hulpbronafhanklike nywerhede. Streng wette en regulasies skep nakomingslaste vir besighede, met strawwe vir nie-nakoming wat beduidende risiko's inhou. Dit is noodsaaklik om hierdie wetlike uitdagings te verstaan om gladde bedrywighede te handhaaf. Deur politieke, ekonomiese, sosio-kulturele, tegnologiese, omgewings- en wetlike uitdagings te antisipeer, kan besighede strategieë ontwikkel om risiko's te verminder. Hierdie proaktiewe benadering help om die kompleksiteite van die eksterne landskap effektief te navigeer. Dankie dat jy saam met ons die bedreigings van die makro-omgewing ondersoek het.